Muis en die groot rooi appel deur A.H. Benjamin en Gwyneth Williamson. Op 'n dag voel Muis nogal honger. Skielik sien hy 'n groot sappige rooi appel. "Perfek!" roep hy uit. "Ek gaan die huis toe vat en dit opeet." Muis vat die pad na sy huis toe. Hy rol die appel om en om. Hy kan nie wag om sy groot sappige rooi appel te eet nie. "Njammies," sê hy. Maar skielik, sploes! Die appel rol tot in 'n dammetjie. "Ag nee," piep Muis. "Wat gaan ek nou doen?" "Toe maar," sê Padda en spring uit die water. "Ek sal jou help." Oh. Padda skop die appel hard met sy sterk agterpote. Dit vlieg uit die water en land boems op die grond. "So ja," sê Padda. Hy lek sy lippe af en staar na die appel. Dankie," sê Muis. Hy begin die appel verder rol. Hy wil nie sy appel met Padda deel nie. Muis vat weer die pad. Hy dink aan die lekker appel wat hy net nou gaan eet. Sy mond water al, maar skielik, grits! Die groot sappige rooi appel beland in 'n doringbos. "Ag nee," kreun Muis. Hy probeer sy ete red. "Eina," roep hy, "die doring steek my." Skilpad kom nader gestap. "Ek sien jy het 'n probleem," sê hy. "Ek sal jou help." Skilpad voel nie eens die skerp dorings nie. Sy harde dop beskerm hom. Sonder moeite kruip Skilpad onder die doringbos in. Hy haal die groot sappige rooi appel uit. "Probleem opgelos," sê hy en streel verlangend oor die appel. "Baie dankie," sê Muis en vinnig en vat weer die pad. Hy wil nie sy appel met Skilpad deel nie. Nou is ek by die huis en dan gaan ek aan hierdie appel smul," sê Muis. Maar toe, doef! Die appel rol teen 'n stomp vas. "Ag nee," piep Muis toe hy sien die stomp is in sy pad. "Hoe gaan ek rondom die stomp kom?" Mol loer by haar tonnel uit. "Maklik," sê sy. "Ek sal vir jou 'n tonnel grawe." En sy begin dadelik. Sy grawe 'n tonnel onder deur die stomp. Dit is net groot genoeg sodat Muis en die appel daardeur kan gaan. "Ek help graag," sê Mol. Sy snyf met haar pink neusie aan die groot sappige rooi appel. "Dis baie gaaf van jou," sê Muis. Toe vat hy blitsig die pad. Hy wil nie sy appel met Mol deel nie. Hy rol die appel om en om totdat beur en stoot en stoot hy by 'n steil heuwel kom. Sy huis is heel bo. Muis beur en stoot, hy steun en kreun, op, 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 totdat hy heel bo is. "Jippie!" roep Muis uit. "Nou gaan ek my appel eet." Maar toe Muis die appel los. Wat gaan gebeur, maatjies? Wat dink julle? Begin dit teen die ander kant van die heuwel afrol. Dit rol vinniger en vinniger, verder, verder, totdat dit aan die onderkant van die heuwel tot stilstand kom. Daar bly dit lê soos 'n groot rooi juweel. Ag nee, roep Muis, ek sal van vooraf moet begin. Muis skarrel met sy moe voete onder toe. Hy hardloop vinniger en vinniger, maar toe hy onderkom, sien hy Padda, Mol en Skilpad is klaar daar. Dis gaaf van jou om die appel vir ons terug te rol, roep Mol en vat 'n happie van die appel. Muis sug. Dis 'n plesier, sê hy. Dis tog wat vriende doen. En daar eet almal 'n stukkie appel. Maatjies, het hy bedoel om dit met hulle te deel of was dit per ongeluk?